Koster Kronee skryf vir ons, hoeveel wonders? Het jy al gehoor wat die 7 wonders is? Maak net degelijk seker dat jy jou nie misgis. Sal jy met my saamstem? Die eerste een is miskien die wonder van 2 oë en om daarmee te kan sien. Wonder nummer 2 is die gawe om te hoor hoe leeg en stil die wêreld is as jy dit verloor. Denk mooi daaroor na en sien wat ek bedoel. Nog een wêreldwonder is die een om te kan voel. Alles wat jy kan eet vandag, al smaak dit nou ook, sou net nie dieselfde wees as jy dit nie kon proe. In my oë maak dit ook regtig baie saak om met my 2 hande jou saggies aan te raak. Luister wat ek sê, hoor nou mooi vandag. Wonder nommer 6 is eer om te kan lag. Die volgende een wat op die lysie lê, die 7de wonder is om lief te hê. Daar is nie net 7, daar is eintlik 8. Niemand sou ooit kon raai of dit ooit verwag. Die mooiste wonder wat 'n mens op aarde kan kry, sê ek uit my hart, my liefste, dit is jy.